Les 5, 23 tot 29 April, Alle Nasies en Babel. Na die sonvloed verskuif die focus van Genesis van een enkele individu Noach na drie seuns, Sem, Gam en Jafet. Met die kollig op Gam, die vader van die Kanaaniete, Genesis 10 vers 6 en 15, word die leser bekendgestel aan Kanaan, die beloofde land, Genesis 12 vers 5. In afwachting op Abraham, wat tot seun van alle nasies sou wees, Genesis 12 vers 3. Hierdie positieve opwaartse neiging word echter verbreek met die toring van Babel, Genesis 11 vers 1 tot 9. Weereens word Godse planne vir die mens ontwrig. Wat veronderstel was om een seun te wees, die hergeboorte van een godsvreesende mensdom, lei op niet tot een vervloeking. Die nasies verenig in een poging om Godse plek in te neem. Die Heere antwoord met sy oordele, en in die verwarring wat daarop volg, word die mensdom oor die aarde heen verstrooi, Genesis 11 vers 8. Hulle vul dus die aarde, Genesis 9 vers 1, soos God het aanvankelijk beskik het. Uiteindelijk transformeer God ten spuite van die mense boosheid die kwaad in die goeie. Soos altyd het hy die finale uitspraak oor hemel en aarde. Die vervloeking van Gam in sy paase tent, Genesis 9 vers 21 tot 22, as ook die verwarde nasies by die toring van Babel, Genesis 11 vers 9, word op die ou end in een seën tot voordeel van die nasies omskep. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 30 April.